Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Pharma Dynamics en Neolade. Goeiemôre. Vandag wil ek graag vir julle 'n baie maklike resep wys wat beide as bygereg en kosblik item ideaal is. En so dikwels as mense oor etes gesels, dan hoor jy dat die proteïen of die vleisgereg eerste beplan word en al die aandag kry in die bygeregte is so half 'n tweede gedagte. Maar met iets soos hierdie mieliekoekies van vandag, kan jy amper dit die fokus maak van jou ete en daar rondom dan die ander aspekte beplan. Hierdie resep kom oorspronklik uit Cooking from the Heart, een van die resepte wat ons in die eerste boek ontwikkel het, juis as 'n idee vir 'n bygereg. Daar's so 'n paar elemente wat dit anders maak en ons het hom nog verder aangepas vir vandag se kosblik insetsel. Ek gaan begin met 'n blikkie suikermielies wat een van die basiselemente is en dan natuurlik meel, maar ek gebruik volkoringmeel juis om meer vesel in die mengsel in te bou en dan ook lensies. En dit is juis hoekom dit dan nou vir 'n kosblik ideaal is, want dan het jy reeds die stysel en van die proteïen in die maaltyd sommer al klaar in die mieliekoekie ingesluit. So ek gaan nou die lensies met die suikermielies meng en dan ook die meel, 'n bietjie bakpoeier en natuurlike eier om dit alles saam te bind. Voor ek dit doen, wil ek net gou iets oor lensies sê. Die droëbone produsente organisasie is bekend daarvoor dat hulle ons aanmoedig om lensies en verskillende soorte bone in ons etes in te sluit. As jy 'n geblikte of geblikte lensies gebruik, is dit belangrik om veral vir hierdie resep dit baie deeglik te dreineer sodat jy geen ekstra vloeistof in jou mengsel het nie, want anders is die beslag nogal loperig en moeilik om te braai. Maar die ander belangrike ding is dat jy wel die lensies 'n bietjie kan afspoel voor jy hulle heeltemal dreineer met skoon kraanwater, sodat jy van die sout waarin dit ingemaak word ontslaa raak, juis om seker te maak dat daar nie te veel sout in die mengsel is nie. So jy kan natuurlik ook die lensies self kook en sommer 'n groot hoeveelheid daarvan kook en dit dan nou gereed hê vir verskillende geregte deur die week. Hier is dan nou die volkoringmeel en dan geur ek die hele mengsel met 'n bietjie gemengde speserye. Baie min, so jy gaan net 'n interessante geur in die hele mengsel kry. En dan ook 'n bietjie melk. En natuurlik baie belangrike eier. Ek gaan vandag een van Neolade se ekstra groot eiers gebruik om die hele mengsel saam te bind. En dis 'n baie belangrike rol wat 'n eier kan vervul in die kombuis, is juis omdat die proteïen so maklik stol wanneer dit gaar word, het dit die vermoë om ander bestanddele saam te bind. So dis natuurlik 'n baie belangrike element wanneer 'n mens bak. En ek gaan hom eers klits voor ek hom byroer by die res van die bestanddele om seker te maak dat die wit en die geel deeglik gemeng is en dit dan saam met die melk byvoeg. Nou 'n plaatkoekie of 'n mieliekoekie resep is nie so delikaat soos byvoorbeeld 'n muffin resep waar jy moet versigtig wees dat jy dit nie te veel meng nie, maar dit bly tog belangrik om seker te maak al die bestanddele is goed deurgemeng. 'n Belangrike aspek van 'n gebalanseerde kosblik is inderdaad dat 'n mens iets uit al die voedselgroepe moet insluit. So ek gaan nou saam met die mieliekoekie 'n bietjie slaai bestanddele voorsit, want 'n mens wil iets vars en rou definitief deel maak van jou etes, veral in die winter, om seker te maak 'n mens neem genoeg vitamiene en minerale ook in. En dan met 'n stukkie hoender. Nou ek gaan net nou vir julle wys hoe ek 'n hoenderborsfilet gaar maak, want dit is iets wat mense dikwels sê, dis droog en smakeloos, maar as jy dit reg doen, is dit 'n heerlike stukkie vleis en baie lekker om in 'n kosblik te pak, want dit is maklik om te hanteer. Nou hierdie tyd van die jaar is avokados in seisoen. Ek gebruik hier, ek gaan net nou dit oopsny, maar ek wil net gou vir julle wys die verskil tussen die twee bekendste variëteite. 'n Donker skil avokado is die ene wat donker word soos wat hy ryp word. Hy dikwels 'n dik skil wat amper grof voorkom. Dit is die Hass variëteit. En dan is daar 'n hele klompie dun skil of groen skil avokado variëteite. Die mense by Westfalia doen baie moeite om seker te maak dat ons verstaan wat die verskillende variëteite is en hoe om elkeen van hulle te gebruik. En as ek net nou die avokado oopsny, gaan ek vir julle wys hoe jy die verskillendes kan hanteer. Ons het verlede week 'n pit uitgehaal uit 'n harde skil avokado of 'n donker skil avokado. Ek gaan net nou een van die dun skil avokados oopsny
en dit dan so gebruik as deel van die kosblik. Ek gaan ook hierdie mieliekoekies in van die avocado olie braai en wat twee eienskappe van hierdie olie wat baie belangrik is, is die feit dat die ongegeerde olie smaak nie soos avocado nie, so moet nie bekommerd wees daaroor nie en hy het 'n hoë brandpunt, so ek kan dit met gemak gebruik in 'n pan, selfs wanneer ek iets gaan braai soos die mieliekoekies. Ek is net nou terug, dan pak ek die kosblik, braai 'n hoenderborsfilet, ek gaan intussen 'n paar mieliekoekies braai en ek sien julle nou weer. Ek is besig om van hierdie mielie en lensiekoekies in 'n pan te braai en ek is nou besig om hulle net hier aan beide kante bietjie kleur te gee en seker te maak dat hulle gestol is. En dan het ek beloof dat ek sal verduidelik hoe ek 'n hoenderborsfilet in 'n pan gaar maak. So ek het nou hier twee hoenderborsfilette in 'n pan met 'n klein bietjie olie aan die eerste kant bruin gemaak. Ek gaan hulle nou omdraai en ook aan die ander kant verkleur tot hulle mooi goudbruin kleur begin kry. En dan kan jy nou enige vloeistof van jou keuse in die pan gooi. Bietjie rooibos tee werk uitstekend, suurlemoensap werk baie goed. Jy kan selfs 'n bietjie witwyn in die pan gooi. En dan draai die plaat af so laag soos wat hy kan gaan, sit die deksel op en los daai filette vir letterlik 5 tot 7 minute. Niks langer is dit nie, want wat nou gebeur, hulle het gebraai en mooi kleur gekry, maar eintlik wil jy hulle verder net stoom, anders word hulle heeltemal oorgaar en droog. Nou kan hulle net so rustig voortgaan. Ek het 'n paar van hierdie mieliekoekies gebak, so kom ons pak gou-gou die kosblik terwyl ek die res braai. So hierdie is eintlik 'n baie maklike ete om in te pak en jy kan nou besluit hoeveel die gesinslid nodig het. Ek het nou 'n hoenderborsfilet wat al voorheen gaar gemaak is en lekker afgekoel het, so hy is maklik om te hanteer en in te pak. En dan natuurlik 'n paar mieliekoekies. Want dit is dan nou jou stysel en dit kan sommer 'n peselhappie wees later in die dag ook en dan 'n paar vars elemente. En jy kan nou besluit wat vir jou die lekkerste is of dit wat jy in jou huis het. Ek het 'n paar tomaties, miskien 'n bietjie soetrusie om dit mooi kleurvol te maak, want hoe kleurvoller dit is en hoe meer teksture daar is, hoe aptytliker is so ete. En dan het ek gesê dat ons 'n avokado deel maak van die ete. Nou ek het verlede week 'n donker skil avokado oopgesny, dis die een met die grove skil wat verkleur wanneer hy ryp is. Hierdie ene het 'n dun skil, hy verkleur nie, so ek moet voel of hy ryp is. En as ek hom in die palm van my hand sit en liggies druk, of net saggies aan die bopunt voel, dan weet ek of hy sag is of nie. Weereens, as die stingeltjie maklik uitkom, dan is dit ook 'n aanduiding dat hy ryp is, en met 'n skerp mes kan jy dan nou net die avokado in die helfte sny, en die pit uithaal en hom net so inpak, sodat die persoon dan nou met 'n teelepel of 'n mes en 'n vurk dit saam met die res van die ete kan geniet. Jy kan selfs van die slaaibestanddele binne inskep, amper die holtetjie vul en dit dan nou so geniet as 'n maaltyd. So daar's iets uit elke voedselgroep, dis mooi kleurvol. Die mieliekoekies kan sommer 'n bygereg wees vir gisteraand se aandete en maak genoeg dat daar mieliekoekies vir 2 of 3 dae se inpak is, want jy kan elke keer ander bestanddele daarmee saam insit. Die resepte is alles op my webwerf beskikbaar. Ek sal selfs daar weer verduidelik hoe om 'n hoenderborsfilet gaar te maak. Ek hoop julle gaan 'n heerlike week hê, lekker eet en dan sien ons mekaar volgende keer weer met 'n nuwe resep en 'n nuwe idee vir nog 'n week se kosblikke. Mooi bly. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Pharma Dynamics en Newlade.